Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n maandagooggend by ons oggendoordenkings. Nou, ons het gister gekyk in ons eredienste na wat is ware Christendom? Wat verwag God regtig van ons? Hoe lyk die regte vas en die regte beoefening van jou geloof en jou liefde? Ons gaan verder daarmee en ons gaan kyk in Matteus 25 na die groot oordeel wat eendag gaan plaasvind, die skape, die bokke, wat elkeen doen en wat regtig vir God tel, hoe my en jou lewe hier op aarde moet lyk. Maar kom ons begin die verhaal hier Matteus 25 vers 34. Hy sê: "Daarom sal die koning vir die aan sy regterkant sê: Kom julle, want my Vader het julle geseën. Kom ontvang julle erfenis, die koninkryk wat my Vader reeds van voor die begin van die wêreld af vir julle gereed gemaak het." Hierdie gedeelte begin hy en hy sê die koning sê julle geseëndes of wat die Vader geseën het. En die vraagstuk vir almal van ons is: hoe lyk 'n geseënde lewe regtig, nê? En ons het ons eie definisie van hoe lyk 'n geseënde lewe? Hoe lyk 'n gelukkige mens hier op aarde? En soveel keer is my definisie, jou definisie heeltemal anders as 'n Bybelse definisie van die geseëndes. Nee, vir ons is 'n geseënde persoon een wat alles het, alles besit, soveel daarvan het as wat hy moontlik kan uitleef in sy leeftyd, waar almal gesond is, almal gelukkig is, waar alles net goed gaan. En dalk is hierdie mense van wie Jesus hier praat, hulle is geseënd volgens God, maar dalk nie volgens ons definisie nie. So ek en jy moet gaan vasstel, maar wat is werklik 'n geseënde van die Here? As jy die verhaal klaarmaak wat ons die res van die week gaan doen, gaan jy sien, daar's iets van tronke betrokke, daar's vervolging betrokke, daar's armoede betrokke, daar's mense sonder klere betrokke in hierdie verhaal. Iets van 'n geseënde is iemand wat iets beleef van God se guns en goedheid op sy lewe, maar hy dra dit uit. Hy's 'n draer van hierdie geseëndheid. Hy maak 'n verskil daarmee. Hy's betrokke in ander mense se lewens as gevolg van hierdie seën wat hy in sy lewe ontvang. So, wat is jou definisie? Wat is jou begeerte? Wat is jou droom, jou prentjie van God, ek is u geseënde? Is dit net alles oor wat jy het, jy besit, wat jy bymekaar gemaak het, of is daar plek in jou definisie vir dit wat jy doen daarmee, die verskil wat jy maak daarmee, die mense wat jy aanraak met alles wat God vir jou en my gee? So kom ons gaan kyk in ons lewens. Wat is ons definisie van 'n geseënde? Is dit net iemand waar alles goed gaan, of is dit iemand wat 'n verskil maak, wat betrokke is met God se liefde by sy naaste? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons help om ons definisie, ons prentjie van ware menswees, van ware Christendom, van ware liefde, dat U ons help om daai prentjie te vorm, Here. En soveel keer as ons prentjie van 'n geseënde Christen, iets van voorspoed, iets van geluk, iets van gemak, iets van alles is in sy hande en hy het alles ontvang, en dalk is dit meer 'n prentjie van iemand wat alles gegee het, wat 'n verskil gemaak het, wat liefgehad het. Help ons daarmee, Here, in Jesus naam. Amen.